Goedemiddag, Raad 12. Dit is weer ek, meneer Junaid Anthony van Hoërskool Milnerton. Dit is les 8 en vandag kyk ons na die gediggie Versagtende Omstandighede deur die digter Pieter Snyders. Soos voorheen gaan ons weer eens 'n bietjie kyk na wie die digter eintlik is en waaroor skryf hy eintlik. So, as ons kyk, Pieter James Snyders is op 14 November 1939 in Wynberg in Kaapstad gebore. Hy matrikuleer in 1957 aan Hoërskool Spesbouna, wat 'n seunskool was in Athlone. Nadat hy gematrikuleer het, was hy lid van Welhaase Amateur Drama Vereniging en hy stig die Unison Players in 1975. Hy verwerf sy BA graad aan die universiteit in 1998 en in 2002 doen hy sy meestersgraad in die skepende kunste aan die Universiteit van Kaapstad. Goed, so. Waaroor gaan sy gedigte? Pieter Snyders is natuurlik van die Kaap en so sy primêre taalgebruik is Kaapse Afrikaans. Die taal wat die sogenaamde kleurlinge op die Kaapse vlakte gebruik. Goed, so hy gebruik hierdie Kaapse Afrikaans dan ook in sy gedigte. Hierdie gedigte van hom lewer kommentaar op die onregverdigheid, die ongeregtigheid en die swaarkry van die gewone mens as gevolg van apartheid. Dan, hy dig veral oor die maatskaplike toestande soos armoede, geweld en misdaad. En dan sy woede oor die magsmisbruik en korrupsie in Suid-Afrika word versag deur sy meegevoel met die slagoffers en die werklooses. So, hoewel hy eintlik woedend is oor die misbruik van mag en korrupsie in Suid-Afrika, probeer hy dit eintlik op 'n komiese manier vir ons aanbied. So, inligting oor hierdie gedig Versagte Omstandighede. Versagtende Omstandighede. Die titel Versagtende Omstandighede is 'n term wat hulle in die hof tydens verhore gebruik. Goed, dit is die bewyse wat die beskuldigde in die hof kan aanvoer of gebruik om sy moontlike straf wat hy sou gekry het ligter te maak as wat dit sou wees. Selfs byvoorbeeld in die skool, as jy in 'n dissiplinêre verhoor in die skool sit en hulle vra vir jou, is daar enige versagtende omstandighede, dan gaan jy vir die beheerliggaam sê wat jy vir die skool doen sodat hulle nie vir jou so 'n erge of 'n slegte straf moet gee nie, of hulle dat hulle moontlik vir jou 'n ligter straf moet gee. Dan die gemeenskap waaruit die spreker kom, waaruit Pieter Snyders self kom, ken die term baie goed. In die spesifieke gemeenskap is daar baie misdaad en die hofsaal is ook 'n bekende ruimte vir die mense. So, hoe is hierdie gedig versagtende omstandighede anders as die realiteit? In die realiteit praat ons van 'n hof, né? Maar hier, in plaas van om van 'n regter, die persoon wat in beheer is van die hofsaak, praat die spreker hier met God. So hy praat nie met die regter nie, maar hy praat wel met die skepper, hy praat met God. Hy pleit by God om hom nie hemel toe te stuur nie. En almal van ons wil mos hemel toe gaan, ongeag hoe ons na kyk. Selfs die grootste sondaar wil eendag hemel toe gaan. Maar hier in hierdie gedig kry ons nogals die spreker, hy vra vir God, asseblief God, moenie vir my hemel toe stuur nie. So dan, hy gee verskeie redes hoekom hy nie hemel toe wil gaan nie. En dit is dan sy versagtende omstandighede. Die redes hoekom hy nie hemel toe wil gaan nie. Hy hou byvoorbeeld nie van vlieg nie. Hy kan nie die hele dag niks doen byvoorbeeld nie. Hy wil eerder geteerde strate hê en hy hou natuurlik ook van vloek en van seks. En dis die rede hoekom hy dan nie hemel toe wil gaan nie. So, hierdie gedig self is in die vrye versvorm geskryf. Dit beteken, die strofes varieer in lengte, hulle is nie allemaal ewe lang nie, daar is nie 'n vaste rympatroon nie, en dit is hoe ons weet, dit is 'n vrye versvorm. Verder is dit 'n satiriese gedig, vergeef ons redes, hoekom hy eerder hel toe moet gaan, as om hemel toe te gaan. So hy verkies eintlik, en hy sê eintlik vir God, sit my maar liewerste in die hel, as wat jy my in die hemel gaan sit. En dan, hy spot met die lewe in die hemel, wat glo nie inpas in sy lewenstyl nie. Die manier hoe hy sy lewe lei op aarde, akkordeer of stem nie ooreen met die lewe in die hemel nie. So, kom ons kyk gou na die gediggie. Ek gaan dit gou vir jou vinnig deurlees. En onthou, dit is mos deur spek met Kaapse Afrikaans. So, ons kyk daarna. O Here, ek hoor dis so wonderlik in die hemel. Maar Here, vergewe
Die hemel is in my soort lewe. Ek hou van sing en harpmusiek, maar ek sal ligsiek kry as ek moet vlieg. En Here, dit sal jou vir my wees om met niks doen, myself elke dag te vervies. En so verder die goudstrate en die pearly gates betref, wat baat dit? Klip en teer is veels meer werd. Maar Here, hou my baas asseblief tog daar, want waar hy nie kan exploit nie, is hy togtenaar. En hou hom dop, want sonder om te aarzel, sal hy stilletjes achteraf die engeltjes martel. Ja, Here, ek het my volkies ook. En waar allemaal perfect is, sal ek heel dag vloek, want volle perfection en contentment sal my toetje tot binnen in my fundament. En dan boonop hoor ek sekses uit. So stuur my eiere hel toe of waar ek my talent kan gebruik. En as ek te goed is om gebruik te word, laat my liefste terugkom, Lord. As kunstenaar na 'n land in 'n historiese tyd, soos Suid-Afrika, waar ek kan teer op te same beleid. En tussen die revolutions hou my aan die underdogse kant, so dat ek by Florie, vroeger mevrou Soetwater, voor het te laat is, beland. Laat my dan liever hier op die aarde lei, as om vir ewig in u grafsteen hemel te bly. So, kom ons kyk. Versreel 1. O Here, ek hoor dit so wonderlik. Dit is die versreel. So, as ons kyk na die O, dit is 'n uitroep van verwondering. So, hy is in ekstase en hy is gelukkig as hy dit sê. Dan sê, Here, die Here, die op God, die skepper, en hy sê, ek hoor. Wat vir ons sê, hy het daarvan gehoor. Hy het dit nog nie self persoonlik ervaar nie, maar hy het daarvan gehoor, of iewers langs die pad, het iemand dit vir hom geleer. En hy sê, dit is so wonderlik in die hemel. So die hemel is die plek waarvan hy praat. En hy sê, volgens wat hy gehoor het, volgens wat mense vir hom gesê het, toe hy as kind opgegroei het in die sonderskool, het hulle vir hom geleer, die hemel is 'n wonderlike plek. So dan sê, maar, die maar, en kyk mooi na die spelling van maar, dit is ma, sonder die R aan die einde, so dit is 'n geval van Elisie. Hier bring die maar die teenstelling. Hy vra dat God hom moet vergewe, want hy gee dan voor die reis, sê God moet hom gewe, want die hemel is nie sy soort lewe nie. Die hemel is nie 'n plek waar hy wil lewe nie. Omdat die hemels lewe is nie goed wat saam met hom akkoordeer nie. Die komma gee vir ons die rede waarom hy vra om nie hemel toe te gaan nie. So, hy sê, ek hou van sang en harpmusiek. So in die hemel is die plek waar daar harpmusiek is. So hy sê, dat is dinge in die hemel waarvan ek ook hou. Ek hou bijvoorbeeld van sing, want die serafskoor, die engele kore sing ook in die hemel. En die engele speel gewoonlik harpmusiek. En hy hou van harpmusiek. So hy sê, dit is dinge waarvan ek ook hou. Maar weer eens die teenstelling, hy sê, maar as ek met hemel toe gaan, hoe gaan ek hemel toe kom? Ek sal moet vlieg. Maar hy sê, en as ek vlieg, dan gaan ek ligsiek kry. So hy sal nie wil die hemel toe gaan nie, want hy sal moet vlieg. En hy gaan siek raak. En dit is eindelijk 'n aanklag op die gemeenskap. Want dit sê vir ons, dat hier die man eindelijk arm is, want hy het nog nooit in 'n vliegtuig gery nie. Dan, hy sê, en Here, dit sal jou vir my wees, om met niks doen, myself elke dag te vervies. So wat hy dan eindelijk sê, in versel 7 en 8, hy begin met 'n paradox. Dit sal sleg vir hom wees, as hy hemel toe moet gaan. Vir ons allemaal sal dit eindelijk 'n lekker ding wees, as hy hemel toe gaan. Maar hy sê, die hemel is nie 'n plek vir my nie. Dit sal vir hom sleg wees, om so toe te moet gaan. Dit is eindelijk ironies, dat hy die hemel as 'n slegte plek sien. So, om met niks doen, myself elke dag te vervies, hy is nie iemand wat die hele dag niks sal kan sit en doen nie. Hy moet besig wees, hy moet werk. En hier kan ons ook dink in terme van die lang ure wat hy dalk by sy werksplek moet werk. En daarom sê hy, ek sal die net stil kan sit nie. Hy sal geïrriteerd wees as die hele dag sit en niks doen nie. En dan sê hy, en so verder die goudstrate en die pearly gates betref. Nou, as ons kyk in die Bybel, dit is eintlik 'n Bybelse verwysing, want in die Bybel sê hulle die hemelse strate is met goud bedek, en die hekke is met parels bedek, en dit is daar die verwysing daar, en hy sê, en so verder die goudstrate en die pearly gates betrek, dit sal vir hom niks baat nie. So die goudstrate
en die parelhekke van die hemel sal nie eintlik vir hom help nie, want hier op die aarde waar hy nou bly, is die toestande van die omgewing waarin hy bly nie so fantasties soos in die hemel nie, en hy is gewoon daaraan. Hy sê byvoorbeeld, hy sê vir ons, klip en teer is veel meer werd. Hy sê, in die hemel het hy nie goud en die perels nodig het nie. Hier op die aarde is hulle paaie nie geteer nie, so die klip en die teer vir sy paaie is vir hom veel meer werd, dit sal die omstandighede, die toestande van die omgewing waarin hy bly paaie verbeter. So, en sê, my Here, hou my baas asseblief toch daar. En nou eintlik is dit eintlik ironies dat hy sê dat die Here sy baas, sy werkgewer in die hemel moet hou. En dit is eintlik 'n pleidooi tot God, en hy sê God moet sy werkgewer in die hemel hou. Dit wys dat hy nie eintlik van sy werkgewer hou nie, want volgens hom is net die werkgewer is die een wat vir hom sy lewe moeilik maak, hy sê. Want waar hy nie kan exploit nie, is hy nog te naar so. Hy voel sy werkgewer is besig om hom te exploit. Die Afrikaanse woord vir exploit is natuurlik om vir hom uit te byt. So, sy werkgewer byt sy mense uit, en as hy nou in die hemel toe is, of as hy in die hemel is, of as God vir hom in die hemel sit, sal hy dit nie kan doen nie. Hy sal nie die mense of die engele in die hemel kan uitbyt nie. En dan sal sy werkgewer baie naar wees. Hy sal sleg voel, hy sal ongelukkig wees, omdat hy nie die mense kan uitbuit nie. So dit is eintlik ook kommentaar op die werkgewer-werknemer situasie binne die Suid-Afrikaanse konteks, waar werkgewers hulle werknemers uitbuit, vir hulle onderbetaal, of lang ure laat werk teen minimale vergoeding. En dan sê, en hou hom dop, want sonder om te aarzel, sal hy stilletjies achteraf die engeltjies martel. En dan sê, weer eens is dit 'n pleidooi tot God, hy sê, God asseblief, as jy my werkgewer in die hemel sit, moenie dat hy dinge op sy eie doen nie. Hou hom dop, kyk maar mooi na hom, want wat hy sal doen is, hy sal die engeltjies martel. Wat eintlik vir ons aanduiding gee, is dat hy sy werknemers sleg behandel. En dit is dieselfde wat hy in die hemel sal probeer doen. So dan sê, ja Here, ek het my foutjies ook. So nou erken hy, net so sy werkgewer baie foute het, het hy ook sy foute, maar syne is nie so erg soos sy werkgewer se foute nie. En waar almal perfek is, sal ek heel dag vloek. Hy sê, en in die hemel is almal perfek. Hulle praat net mooi woorde, maar hy is iemand wat nie net mooi woorde praat nie. Hy is baie lief om te vloek. So hy sê, in die hemel is almal perfect. So hy sal nie inpas in die hemel nie, want hy sal nie daar kan vloek nie. So hy sal basis uitstaan soos 'n seer vinger. En hy geef ons, hy sê, want volle perfection en contentment sal my toetje tot binnen in my fundament. So volmaaktheid, perfection is volmaaktheid, en contentment is tevredenheid. En hy sê volmaaktheid om perfect te wees en om tevrede te wees, sal hom tot in sy siel treiter. Dit sal vir hom siels ongelukkig maak om perfect en volmaakt te wees. So, hy wil nie volmaakt wees nie, en hy hou ook van klaar. En terwyl die hemelse bewoners volmaakt en tevrede is met alles. So, die kontras tussen hom en die hemelse bewoners, hoe hy as mens is, en hoe die hemelse bewoners sal wees. En dan sê, en dan boonop hoor ek, seks is uit. So, nou erger is die feit dat seks in die hemel nie toegelaat word. Hy sê, ek kan nog met al die ander goedjies, miskien kan hy nog daarmee verby kom. Maar een van die grootste probleme vir hom is die feit dat seks uit is. So, hy sê, nog erger is die feit dat seks nie toegelaat word in die hemel nie. So, hier beweeg hy op erotiese vlak. Hy sê dan vir God, God instof of hy sê dan God, so stuur my eire hel toe. So in plaas van om vir my hemel toe te stuur, stuur my liever hel na die hel toe. Want in die hel hoef ek nie hier die perfekte lewe te lei nie. Ek kan verkeerde dinge doen as ek in die hel is. Hy sê, so stuur my eire hel toe, of waar ek my talent kan gebruik, of na 'n plek toe waar hy sy talent kan gebruik. En sy talent sluit aan by vers 22 en 23, waar hy praat van, en dan boonop hoor ek seks is uit. So, volgens hom het hy talent om seks te het. So, dan sê, en as ek te goed is om gebraai te word, so,
laat my liefste terugkom, Lord. Hy sê, so as God voel dat hy 'n goeie lewe gelei het, dat hy nie hel toe kan gaan nie, al wat hy dan van God vra is, laat my liefste terugkom, laat ek my liefste terugkom na die aarde toe. Oké, okay. En die gebruik van die woord Lord daar sluit weer eers aan by die titel die versagte omstandighede, want in die hofsituasie word die regter as Lord aangespreek. So, dan sê, laat ek terugkom as 'n kunstenaar na 'n land in 'n historiese tyd. En dan noem hy die spesifieke land, 'n land soos Suid-Afrika. Hy sê so, en as hy nou terugkom aarde toe, wil hy dan liever terugkom as 'n kunstenaar, iemand wat natuurlik kan skryf of kan teken, sodat hy die sosio-ekonomiese probleme binne die land kan aanspreek. Hy wees in 'n belangrike politieke tydperk hier in Suid-Afrika. Weereens dan raak die gedig effens polities, want nou praat hy van die politieke tydperk. So onthou, julle ken mos nou die politieke tydperk van Suid-Afrika, die apartheidbeleid en die na 1994, toe ons uit apartheid beweeg het. So hy sê, waar ek kan teer op te same beleid, hy sal dan in die nuwe bedeling kan voordeel trek uit die nuwe politieke bestel, wat nie meer apartheid is nie, en hy noem dit te same beleid. So te same beleid is eintlik 'n antoniem vir die woord apartheid. So, hy lewer dus ook kommentaar op die politieke bestel wat voorheen in Suid-Afrika geheers het, en ons het aan die begin gesê, hy lewer politieke kommentaar. So, daar is dit, die nuwe politieke beleid, waar agtergeblewe mense voordeel trek uit die nuwe politieke beleid ten koste van die gewone inwoners van ons land. So, en saam met hierdie hele opset, hoewel hy kritiek lewer op apartheid, praat hy ook oor hierdie die nuwe beleid waar voorheen mense wat voorheen agtergeblewe was, wat voorheen volgens apartheid benadeel was, nou die nuwe binne die nuwe politieke bestel buit hulle nou weer die situasie uit om hulle selfs te verryk, want hulle teer op die geld en op die liefdes van die land. So, dan sê hy, en tussen die revolutions hou my aan die anderdogse kant. En hy sê, en deur al die gebeure, deur al die opstande, deur al die veranderinge wat in ons land plaasvind, laat my toe om aan die een wat onderdruk is, se kant te wees. Laat ek vir die onderdruktes veg. En dan sê hy vir ons, sorg dat ek by Florie, mevrou Soetwater, voor te laat is beland. So hy sê, en as hy dan op die aarde geplaas word, sien dat hy nie heel toe kan gaan nie, dan moet die Here seker maak, of dat moet God seker maak, dat hy ten minste by Florie Soetwater beland. Dit is 'n dametjie by wie hy moet beland. Ons sê vroeër mevrou Soetwater, wat die idee gee, dat haar man dalk afgesterwe het, of dit kan ook die idee gee, dat sy dalk geskei is. En hy wil regtig graag by haar beland, wat vir ons ook die idee gee, dat hy nogals 'n oogie op Florie Soetwater gehad het. En hierdie idee sluit dan aan by die vorige idee waar hy gepraat het van seks is uit en hy het sy talent. So hier voer hy die seksuele tot die verdere punt, namelijk as hy dan terugkom aarde toe, sal hy dan tot aksie oorgaan as hy by Florie beland. Dan sê, laat my dan liever hier op die aarde leie. So hy sê, God, in plaas van om vir my in die hemel te laat leie, waar ek nie gelukkig sal wees nie, en as ek dan nie hel toe kan gaan nie, laat ek my liefst op die aarde bly, want hier op die aarde sal ek dan my lewe kan lei soos dat ek dit wil lei, my lewe met sonde. So hy vra om op die aarde te bly, al moet hy maar swaar kry hier op die aarde, en daar die swaar kry het natuurlik te maak met al die verskillende sosio-maatskaplike probleme wat in die gemeenskap aangetref word. Hy sê, en as om vir ewig in u grafste in die hemel te bly, so hy wil nie vir ewig in die hemel wees nie, want daar is nie genoeg van die type aksie wat hy soek nie. Ons weet mos nou al klaar wat die type aksie hy soek. Die spreker in die gedig geniet dus sy lewe op aarde so baie, ten spyte van die moeilike omstandighede. So dit sal vir hom erg wees om hemel toe te gaan. Goed, so, wat jy moet doen is, gaan maar net weer deur die gedig. Maak seker dat jy verstaan waaroor die gedig gaan. Kyk na die verskillende aspekte, soos byvoorbeeld die hemel, wat gebeur in die hemel,
wat gebeurt in die jou en hoekom verkies hy maar dan liever die aarde? En alsjeblieft mensen, zoals ik voorheen ook gesê het, maak maar mooi, maak maar doodseker. Als je hier die gedicht in die examen krijgt, lees maar voorzichtig. Kijk maar naar elke specifieke woord in die gedicht en probeer maar een Afrikaanse equivalent voor daar die woord vind. So, weer eens alles van die beste. Ons hoop natuurlijk dat jullie goed gaan doen in Afrikaans vraagstel 2, huisstel en sterkte voor de voorkomende examen.